onsigbaar. En in een, Here Jesus Christus, die eniggebore Seun van God, vir al die eeue uit die Vader gebore. Hy is God uit God, lig uit lig, ware God uit ware God, gebore, nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alles, deur Jesus Christus, om ons te red van ons ontsaglike groot sondeskuld, maar ook van die slawe mag van hierdie sonde. En U het gekom, om soos wat U die Israeliete uit Egipte land uitgelei het, het U, deur Jesus Christus, ons gered van die slawe mag van die sonde. En daarom, Vader, kan ons in liefde begin om U te dien. En ons dank U dat U dit reeds gedoen het. Doen dit nog verder. Ons dank U dat U by ons die begeerte opgewek het om vanoggend hier te wees. Ons dank U dat U die een is wat in ons hart werk, deur die Gees, dat ons kan psalms sing tot eer van U naam. Ons dank U, Vader, dat ons as gelowiges, as U kerk hier kan saam wees en ons geloof kan bely. Openlik. Daar is so baie maal waar ons net hier is, omdat dit gewoonte is. Of omdat ons, maar dit moet net nog altyd doen. Here, gee tog dat ons dit nie net as gewoonte sal doen nie, maar dat ons regtig in ons harte die begeerte ook sal hê om na U woord te luister, om U te loof vir wie U is. Wees dan ook so met ons as ons nou U woord oopmaak, Vader. Herkragtig deur U woord wat rein is, U woord wat almagtig, skepingsmagtig is. Werk in ons harte en bring verandering, o Here. Laat deurboor ons ore dat ons U woord sal hoor. Dat ons U stem sal hoor. Werk ons so deur die Gees in ons harte. Ons vra dit nie omdat ons dit verdien nie, o Here, maar alleen in Jesus Christus se naam, met genade alleen, in Hom. Amen. Voordat ons oorgaan na die skriflesing, ons sing Psalm 19. Sing daarvan vers 4 en vers 6. Die Here, sy heilige wet, sy woord is rein en onbesmet en sal die hart bekeer. Sy woorde sal gewis aan wie eenvoudig is, die ware wysheid leer. Vers 4 en vers 6 van Psalm 19. Zal die
Geliefdes, ons skriflesing kom uit Psalm 130. As jy die Psalm lees, en dan met vers vir vers wil ingaan om te sien wat die Here hier sê. Ons het laasweek na Psalm 121 gekyk, ook 'n ware-dissipel-lewe. Nou Psalm 130. 'n ware-dissipel-lewe. Uit die dieptes roep ek U aan, o Here. Here, hoor na my stem, laat U ore luister na die stem van my smeekinge. As U, Here, die ongeregtighede in gedagtenis hou, Here, wie sal bestaan? Maar by U is vergewe, dat U gevrees mag word. Ek wag op die Here, my siel wag en ek hoop op sy woord. My siel wag op die Here meer as die wagters op die moere. Wagters op die moere. Wag op die Here, o Israel, want by die Here is die goedertierenheid en by hom is daar veel verlossing. En hy self sal Israel verlos van al sy ongeregtighede. Ons lees dit op. So geliefdes, vers 1 van hierdie Psalm sê, dis 'n ware-dissipel-lewe. Ons kry hierdie ware-dissipel-psalms van Psalm 120 tot 134. En laasweek het ons nou gekyk na Psalm 121. Vanoggend gaan ons dan stil staan by Psalm 130. Maar voor ons nou hier ingaan, moet ons net eers sien, wat is hierdie ware-dissipel-liedere? Ons kan dit ook vertaal met 'n lied vir die opgaan. Die lied vir die opgaan na Jerusalem, of 'n pelgrimstog na Jerusalem, of 'n lied vir die reis na Jerusalem. En dan is hierdie liedere gesing wanneer Israel in die Ou Testament na Jerusalem gereis het vir die jaarlikse feeste, die Pasga, die Pinksterfees, die Loofhutefees, en die feeste wat die Here aan sy volk gegee het om elke jaar te hou. So, wat sê Psalm 130 nou vir ons in die Nuwe Testament? Ons vier nie meer Pasga en Pinkster en Loofhutefees nie. Jesus het hierdie feeste vervul. Maar elke ware gelowige disipel van Jesus is nou in die Nuwe Testament steeds op pad. Ons is op pad na die Nuwe Jerusalem. Ons is pelgrims. En ons is ook op pad met Psalm 130. En dan vertel Psalm 130 wat elke ware gelowige disipel op hierdie pad na die Nuwe Jerusalem beleef. Die Psalm vertel ons hoe elke ware disipel op pad na die Nuwe Jerusalem moet leef. En dit is dan ook ons tema vanoggend. Met Psalm 130 wys die Here ons die lewe van sy ware disipels. Dit is 'n lewe met werklike sondebesef, vers 1 en 2. En dit is 'n lewe waarin ons die Here gelowig, vertrouend ken vir wie hy is. Dit is 'n lewe met hoop en wag op die Here. Dit is 'n lewe van getuie wees van die Here se liefde en verlossing. So, ware disipels leef met sondebesef. Dis die eerste ding wat die Here ons hier wys. En is so belangrik, geliefdes, sonder werklike sondebesef, sonder hartseer of berou oor jou sonde, mis jy vergifnis, mis jy verlossing. En ons sonder verstaan ek net mooi niks van die nagmaal nie. Jesus praat oor hierdie sondebesef in Markus 2 vers 17 met die Fariseërs. Die Fariseërs het gedink hulle kan die Here tevrede stel met hulle oppervlakkige uitwendige manier van wetsnakoming.
Hulle het nie agtergekom hoe die Here se wet hulle bose harte ontbloot nie. Hulle was blind daarvoor. So, daar was hy glad nie by hulle sonde besef nie. En dan sê Jesus vir hulle in Markus 2 vers 17, die wat gesond is, het die geneesheer nie nodig nie, maar die wat ongestel is. Ek het nie gekom om regverdiges te roep nie, maar sondaars tot bekering. So sien julle die fariseëse krisis. Hulle dink hulle is gesond. Hulle dink hulle is regverdig. En dan kom hulle nie agter, hulle is sonder geregtigheid en in hulle sonde verlore nie. En dan mis hulle vir Jesus. Hulle mis hoe nodig hulle hom het en dan mis hulle vergifnis vir hom. Want Jesus het gekom vir sondaars en die wat besef en dan na Jesus toe bekeer. Dit was ook die probleem van die kerk in Laodicea. Dit is al van in Openbaring 3 vers 17. Jesus sê vir die kerk, jy sê ek is ryk en het verryk geword en het aan niks gebrek nie. En jy weet nie dat dit jy is wat elendig en beklaanswaardig en arm en blind en naak is nie. Maar die gemeente besef dit nie. Hulle leef sonder besef. En nou kom die Here en hy wys vir ons in vers 1 van Psalm 130. Nee, dis nie hoe ware-dissipels op die pad na die nuwe Jerusalem is nie. Ware-dissipels dink nie, hulle is alright nie. Nee, ware-dissipels het werklike sonde besef. En in daai sonde besef, roep hulle na die Here. As een sê, uit die dieptes roep ek U aan, o Here. En hierdie dieptes is die dieptes van jou sonde skuld, jou sonde verlorenheid. Dis waaroor die hele Psalm gaan. Vers 3 sê, as U Here die ongeregtighede in gedagtenis het. Vers 8 ook, hy self sal Israel verlos van al sy ongeregtighede. Die Psalm gaan oor ons ongeregtighede en ons verlossing daaruit. En hierdie ongeregtighede is ons sondes. Dis ons verkeerd doen. Dis ons skuldig wees. Maar dis ook ons totaal verdorwe lewe van sonde doen, waarom ons verslaaf, vasgevang daarin sit. En hierdie dieptes van ons sonde skuld en ons sonde lewe is regtig erg. As jy regtig jou sonde besef, kom jy agter hoe boos jou hart is. En hierdie disipel van Psalm 130 besef dit. Ons sien dit veral in die roep van vers 1 en dan ook in vers 2 dan sê hy, Here, hoor na my stem. Luister, laat U ore luister na die stem van my smekinge. Dan sê die herhaling in vers 2, hoor na my stem en dan weer, luister na die stem van my smekinge. Nou hierdie herhaling wys vir ons, hierdie disipel is ernstig. Hy is angstig. Hy besef, hy is binne in hierdie dieptes, en hy besef, hy kan net mooi niks doen om homself daar uit te kom nie. Hy besef, hy sit met die krisis van Romeine 3 vers 20, uit die werke van die wet, sal niemand voor God regverdig word nie. Hy besef, hy sit met die krisis van Jesaja 64 vers 6, ons almal het geword soos 'n onreine, en al ons geregtighede of al ons beste werke is soos 'n besoedelde veld. Hy besef, hy is 'n slaaf van sonde. Hy besef, ons kan self nie uit hierdie slawerny loskom nie. Dis hoekom hy dit in Psalm 130 vers 2 uitroep met, laat U ore luister na die stem van my smekinge. En dit vanuit Jeremia 3 vers 21 leer ons dat hierdie smekinge saamgaan met huil. Hy is in trane van sonde besef, as hy vanuit die diepte en sy sonde besef, smeek, en sy smeekinge na die Here toe bring. Die Hebreëse woord vir hierdie smeekinge is 'n woord waarmee hy sê, Here, ek is regtig skuldig. En Here, ek het niks om meer te betaal nie. Ek kan nie, want ek is 'n slaaf van my eie sonde. Met my verdorwe natuur wil ek niks anders as sonde doen nie. Dis so verskriklik, Here, en is alles my skuld. Ek verdien nie straf, maar asseblief, ek smeek U, wees my arme sondaar genadig. Nou, dis 'n ware disipel op pad
na verlossing en vergifnis. Dis 'n ware disipel op pad na die nuwe Jerusalem. Dis waar dit alles begin. Die Here loop altyd met ons op die pad van werklike sondebesef, na verlossing en na vergifnis toe. So nou is die vraag, is ek en jy, is ons geliefdes op hierdie pad? Weet julle, dis hoe ons disippels word. Dis hoe werklik bekering werk. Die Here bring jou by sondebesef. Dis hoe jy die eerste keer tot bekering kom, maar dan hou dit nie daarop nie. 'n disipel se lewe is 'n lewe waarin Jesus deur sy Gees aan mekaar ons sondes uitwys, ons afgode uitwys, daai plekke in ons lewe waar ons hom nog nie as koning aanvaar het nie, uitwys. En uit die dieptes roep ons dan die Here om genade en verlossing en vergifnis en die lewe. Geliefdes, net hier kom ons nou by 'n probleem. Want ons leef lewens sonder hierdie sondebesef. En so baie maal dink ons is gelowige disippels, ons dink ons is verlos, ons dink ons is op hierdie pad na die nuwe Jerusalem. Maar dan maak ons 'n fout. En ons moet pas op hiervoor, want dan is ons besig met 'n valse gerusheid in onsself. En ons moet daarom op goed let, dat ons van hierdie weerhou. Die Satan wil nie hê, ons moet sonde besef, werklike sonde besef, en dan bekeer na Jesus toe nie. Of hy verdraai dit so, dat ons in sonde besef en depressie verval en nooit na Jesus te bekeer nie, of ons besef net nooit ons sonde nie. In eerste plek moet ons weet hoe ons sonde is. Hebreërs 3 vers 13 sê ons sonde, sê dat ons sonde ons verlei, dat ons harte hard word. Sonde verlei ons sodat ons sonde net nie meer vir ons so erg lyk nie. Of ons sal sê, ag kom nou, nie altyd so erg wees nie. Wat is dit nou om so nou en dan 'n vloekwoord te sê? Of ons sal onsself probeer gerusstel met goed soos, die Here, God is 'n God van liefde, hy sal verstaan. Of ek sal die skuld op iemand anders plaas, blame shift, soos die Engels sê. Ek sal goed sê soos, as my pa net meer liefdevol was, dan sou ek nie nou so verkeerd opgetree het nie. En dis miskien waar, maar dit maak nie jou sonde ewe skielik reg nie. Dit maak net dat jy en jou pa nou saam skuldig is. Of ons sal sê, maar ek is nie die enigste ou wat hierdie ding doen nie. So ons het in ons kop hierdie sondige gedagte dat as ek iets verkeerd doen saam met baie ander, dan is dit nie so erg nie. Of ons sal ons sonde verander in 'n siekte. Ons praat baie so, ons sal iets sê soos daai ou is siek in sy kop. Of in plaas daarvan dat ek erken dat ek besig is met die sonde van om 'n dronkaard te wees, sal ek sê ek het 'n alkoholprobleem. Ons is verder so besig elke dag met elke dag se lewe van probeer oorleef dat al waarvoor ek God en Jesus nodig het is my huis hier en kruieniers en gesondheid. Maar bitter selde bid ons met sonde besef dat die Here ons sal genadig wees. Of ons sal baie vroeg stry teen die sonde van vrou in die aand of homoseksualisme. En is regtig reg dat ons stryd in hierdie sondes, maar dan moet ons pas op, want nou fokus ons alleen op die sondes van ander mense daar ver buite. Maar ek kom nooit by my eie sondes uit nie. Met al hierdie goed kom jy uiteindelik nooit by regtige sondebesef nie. Jy kom nooit by die dieptes van Psalm 130 vers 1 en 2. Daar waar jy die Here aanroep met erns, met trane.
dan mis jy vir Jesus. En saam met Jesus mis jy verlossing en vergifnis. Want Jesus kom vir sondaars, nie vir hulle wat dink hulle is gesond nie. So ons het nodig, geliefdes, om ons sondes te besef. Ons het die Here nodig om ons in daai sondebesef in te bring. En die Here doen dit deur sy Gees, deur sy woord. Een sy plek in die Here se woord is Psalm 130 vers 3. Vers 3 sê, as U, Here, die ongeregtighede of die sondedade of die sondeskuld in gedagtenis hou, Here, wie sal bestaan? Nou as die Here ons sondedade of ons sondeskuld in gedagtenis hou, beteken dit, hy hou rekord daarvan. Ons sondedade en sondeskuld is in 'n boek opgeskryf. Of ons kan met respek gesê, die Here maak 'n video van jou hele lewe en al ons sondedade. Dan gaan jy dood, en dan staan jy voor die Here se regbank, en dan sê die Here vir jou, jy is skuldig. Jou vonnis is 'n ewigheid in die hel, en dan sê hy, maar Here, hoe kan dit wees? Ek het nog nooit meer so vreeslik skuldig gevoel nie. En dan speel die Here daai video. En hy wys alles wat jy gedink het, al die aaklige goed, al die sondige fantasieë. Here wys vir jou alles waarna jy gekyk het. Here wys vir jou alles wat jy gesê het, elke ydelike woord, suggestiewe grapie, elke vloekwoord, elke stukkie sarkasme, elke afbrekende woord, elke skoenerstorie, elke plekkie waar jy net so bietjie nie die waarheid gepraat het nie. Here wys vir jou ook alles wat jy gedoen het, toe jy gedink het niemand kyk nie. Here wys vir jou elke keer toe jy tussen mense moes opstaan en gesê het, nee, hierdie is verkeerd, en toe maar liewer dit nie gedoen het nie, omdat jy nie gespot wil word nie. Dis wat dit beteken, as die Here sê, of as die Here ons sondes in gedagtenis hou. Vers 3 sê, as U, Here, die ongeregtighede in gedagtenis hou, Here, wie sal bestaan? Niemand nie. Niemand van ons kan iets inbring waarmee ons onsself sal kan verdedig nie. Ons sal nie kan staan nie. Ons sal met skuldig bly. En dan gaan dit vir ewig te laat wees. En dit gaan verskriklik wees, geliefdes. Dit is so belangrik. Werklike sonde besef. Daar sonder mis ons Psalm 130 vers 1 en 2 se dieptes, wat ons bring by die roep vir die Here om genade. Daar sonder mis ons waarom Jesus sy liggaam gebreek moes word en sy bloed moes vloei vir my. Maar nou is daar nog iets wat die Here ons wys van die ware disippels op pad na die nuwe Jerusalem. Ons was nou 'n rukkie besig by vers 1 en 2. Maar ons lewe nie net met sonde besef nie. Ons smeek die Here nie net om genade nie. Nee, ons weet ook wie die Here is. En ons glo ons in hom. Ons vertrou op hom. En die Here wys dit in vers 3 en 4. Nou ware disippels weet dat as U, Here, die ongeregtighede in gedagtenis hou, Here, wie sal bestaan? Niemand nie. Dis vers 3. Maar dan weet ware disippels ook dat die Here dit vir sy ware disippels wat leef met sonde besef en hom om genade smeek, nie sal doen nie. Die Here sal nie rekord hou van ons sondes nie. Vers 4 sê, maar by U is vergewe. Of U is 'n God wat vergewe, sodat U gevrees mag word. Of sodat ons eerbied en ontzag en liefde vir U kan hê en aan U gehoorsaam kan leef. En dis wat die Here vrees in die Ou Testament beteken. So sien julle wat weet ware disippels oor die Here. Ons weet die Here is 'n God wat sondes vergewe. Ons weet die Here doen dit met die groot doel dat ons lewens kan begin leef met eerbied en ontzag en liefde vir die Here. En dan gehoorsaamheid vanuit daai liefde. Maar wat beteken dit nou as die Here ons sondes vergewe? Die Here bevry ons van ons sondeskuld.
Dit beteken die Here bevry ons uit die sonde straf, maar ook uit die mag van die sonde. Dit beteken die Here verlos ons, sodat ons nie meer slawe is van ons ou totaal verdorwe natuur nie. Kyk, vers 8 sê, daar staan dit, die Here self sal Israel verlos van al sy ongeregtighede. En as die Here sê, sy gelowige disippels verlos, met daai spesifieke verlos, met die Hebreëse verlos van vers 8, dan beteken dit die Here verlos ons met 'n losprys. Hy koop ons los uit die skuld, uit die straf en uit die slawemag van die sonde. Hoe doen hy dit? Wel, toe hy in sy seun mens geword het. En Jesus dan in Markus 10 vers 45 sê, ek het nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien, en my lewe te gee as 'n losprys vir baie. En in Matteus 26 vers 28 sê Jesus, my bloed is die bloed wat vir baie uitgestort is tot vergifnis van sondes. Geliefdes, sien julle hierdie wonder? Jesus betaal die prys aan God wat ek en jy nooit kon betaal nie. Hy dra in ons plek wat ek en jy nooit kon dra nie. En so verlos die Here ons. So vergeef die Here ons. En hy doen dit met sy seun, sy geliefde seun, dat sy lewe vir ons gee as 'n losprys. En so bereik die Here ook sy doel, en dat ware disippels vir U kan leef met eerbied en liefde en gehoorsaamheid. Want as Jesus sy lewe gee as losprys, dan verlos hy ons nie net uit die sonde skuld of die sonde straf nie. En Jesus verlos ons ook uit die slawe mag van sonde, wat gemaak het dat ons net aan mekaar so klein dink oor God en in liefdelose ongehoorsaamheid hom verag het. En met sy lewe verlos Jesus ons uit hierdie slawe mag, sodat ons weer die Here kan vrees met eerbied en liefde. Hoor hoe sê Paulus dit in Titus 2 vers 14. Hy praat daar oor Jesus wat homself vir ons gegee het om ons te verlos van alle wetteloosheid en vir homself 'n volk as sy eiendom te reinig, ywerig in goeie werke, ywerig in ware godsvrees. En Petrus sê in 1 Petrus 2 vers 24 dat Jesus self ons sondes in sy liggaam op die kruis uitgedra het, sodat ons die sondes kan afsterwe en vir die geregtigheid kan lewe, 'n lewe van ware godsvrees. Ware disippels weet dit. En ware disippels glo dit. Ware disippels vertrou hierop. Hulle bid met ware sondebesef en hulle weet hoe skuldig hulle is. En dan kom hulle na die Here toe en sê, maar Here, by U is vergewing, sodat U gevrees mag word. Geliefde broer en suster, het ons al so gebid. Bid jy deur jou hele lewe so? Ons lewe dan nie net met regte sonde besef nie, ook nie net met die regte gelowige kennis oor wie die Here is nie. Ons lewe ook met hoop en wag op die Here. Vers 5 sê, ek wag op die Here. My siel wag en ek hoop op sy woord, of ek hoop daarop dat die Here sy belofte woord sal vervul. Nou hierdie wag op die Here en hoop daarop dat die Here sy belofte woord vervul, is 'n wag en hoop met vaste vertroue. Dis verseker weet dat die Here beslis sy belofte woord werklikheid sal maak. En dan is hierdie wag en hoop regtig wag en hoop met gespanne afwagting. Vers 6 sê, my siel wag op die Here meer as die wagters op die môre. En dan is hierdie wagters, hulle wat daar wag moes staan in die nag. En die nag is gevaarlik, was vyande, en daarom wag hierdie ouens met gespanne afwagting vir die dagbreek. En dan leef ware disippels met groter afwagting as hierdie wagters.
My siel wag op die Here, meer as wagters op die moon. Dit is vir ons regtig ernstig. Ons wag, ons sien uit. Ons hoop op die tyd wanneer die Here sy belofte woord sal werklikheid maak. Maar as die vraag, wat is hierdie belofte woord? Wel, Jesus daar in die Ou Testament, het die Here se gelowige disippels gewag en gehoop op die Messias, op Jesus. Hulle het geweet hulle verlossing en vergifnis is in hom. En dan is dit nie asof hulle nou daar in die Ou Testament sonder verlossing en vergifnis geleef het totdat Jesus gekom het nie. Nee, juis omdat hulle hierdie belofte woord gehad het, dat Jesus sou kom, het hulle reeds in die Ou Testament verlossing en vergifnis gehad. Maar juis daarom was daar ook by hulle hierdie gespanne afwagting, dat Jesus moes kom, en die beloftes moes werklikheid maak. En ons, al ons lewe in 'n beter tyd. Jesus het gekom. Jesus het die belofte van verlossing en vergifnis kom werklikheid maak. Maar tog leef ons ook steeds nes die Ou Testament disipelbroers en susters met wag en hoop op die Here. Vir wat? Vir daardie tyd wanneer ons volkome vry sal wees van sonde doen en die Here volmaak sal lief hê. Volmaak sal dien in volmaakte vreugde. Dis wat Jesus kom doen by sy wederkoms. Hoor jy het Sagaria, Johannes die Doper se pa, daaroor geprofeteer in Lukas 1, vers 68 tot 75. Met 'n paar verse lees, geloof sy die Here, die God van Israel, omdat hy sy volk besoek het en vir hulle verlossing teweeggebring het in die Here Jesus, en aan sy heilige verbond gedink het, aan die eed wat hy gesweer het vir Abraham ons vader, en om aan ons te gee, dat ons verlos uit die hand van ons vyande, hom sonder vrees kan dien, in heiligheid en geregtigheid voor hom, al die dae van ons lewe. Dis ons hoop, dis waarop ons gespanne afwag. Ware disippels wag op die dag dat ons verlossing finaal sal wees. Die dag wanneer die Here in volmaaktheid sal kom en ons in volmaakte heiligheid en geregtigheid die Here sal kan dien. Intussen, wat vir ons lewe hier en nou beteken, die lewe van hoop en wag, ontsettend baie. Dit laat ons beslis nie terugtrek in 'n klooster nie. Nee, Johannes sê in 1 Johannes 3 vers 3, elkeen wat hierdie hoop op die komende Jesus het, reinig homself soos hy rein is, soos Jesus rein is. Ja, omdat ons wag en hoop, leef ons met 'n lewe waarin ons onsself reinig. Dis 'n lewe waarin ons al hoe meer breek met ons sonde en Godvreesend wil leef. En as hierdie lewe van breek met sonde en leef vir die Here swaar en moeilik word, dan wag ons op die Here. Ons hoop op hom. Ons fokus op hom. Want Jesaja 40 vers 31 sê, die wat wag op die Here kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels soos die arende. Hulle hardloop en word nie moeg nie, hulle wandel en word nie mat nie. En dan leef ware disippels ook 'n lewe van getuienis van die Here se liefde en verlossing. Ons sien dit in vers 7 en 8. Daar staan, wag op die Here, o Israel, want by die Here is die goedertierenheid, 'n ware selfopofferende liefde, en by hom is daar veel verlossing, en hy self sal Israel verlos van al sy ongeregtighede. So geliefde, sien julle wat gebeur hier? Tot vers 6 gaan dit oor die ware disipel op sy eie. Ek roep, ek smeek, ek wag op die Here. Maar in vers 7 en 8 praat hierdie disipel met Israel. Hy praat met sy medemens, met sy naaste. Hy getuig. So die Here het hom gebring in die diepte van sondebesef,
Die Here het hom laat deel in sy verlossing en vergifnis. En nou getuig hy teenoor Israel. Wag op die Here, o Israel. En is ook vir julle. Kyk wie's die Here. By hom is vergewing, dat hy gevrees mag word. Vers 4. En hier in vers 7 getuig die ware-dissipel, want by die Here is die goedertierende, of regtige selfopofferende liefde van die Here. En uit die liefde vloei voort soos 'n fontein uit 'n rivier, die werklikheid van die res van vers 7 en 8. En by hom is daar veel verlossing, of 'n ontsaglike losprys, Jesus, en hy self sal Israel verlos van al sy ongeregtighede. Nog 'n disipel. Jesus se apostel Johannes het in 1 Johannes 4 vers 10 getuig. Hierin is die liefde. Nie dat ons God lief gehad het nie, maar dat hy ons lief gehad het en sy seun gestuur het as 'n versoening vir ons sondes. So sien julle wat wys die Here ons in Psalm 130 oor die lewe van elke ware disipel op pad na die nuwe Jerusalem. Ons lewe met regtige sondebesef en bekering. Daarsonder mis ons vir Jesus en verlossing en vergifnis. Ons lewe ook 'n lewe waarin ons vertrouend weet by die Here is vergewing, dat hy gevrees mag word. Ons lewe 'n lewe van hoop en wag op die Here, dat ons verlossing volkome sal word, dat hy dit vol sal maak, sodat ons die Here heeltemal sonder sonde en met volmaakte liefde en eerbied sal kan dien. Ons verlang daarna. En nou, as ek en die deel in hierdie verlossing en vergifnis en hoop, dan hou ons dit mos nie vir onsself nie. En ons deel dit. Ons getuig. Ons lewe 'n lewe van getuig oor die Here se liefde en verlossing. Is dit so? Is dit so met ons geliefdes? Getuig ons van die Here se liefde. Kom ons bid daarvoor. Kom ons bid dat die Here ons sal bring by regte sondebesef. Dat ook dat ons die Here sal ontmoet en leer ken in sy oorvloed van liefde en verlossing en vergifnis. Kom ons getuig dan daaroor. Amen. Geliefdes, kom ons sing Psalm 40 vers 1, 4 en 5. Daarna bid ons saam. Psalm 40 vers 1, 4 en 5.
Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, Here, uit ons sonde dieptes, kom ons na U toe. En ons smeek U om genade, want dit is verskriklik. Ons opstand teenoor U. Elke dag in alles wat ons dink, doen en sê, Here, vergewe ons tot daarvoor. Maar ons loof U ook vir verlossing. Ons loof U dat U ons vergewe in Jesus Christus. En U het ons kom verlos, Vader, nie net van ons sonde skuld nie, maar ook van die sonde mag, slawe mag van die sonde. Ons loof U daarvoor. Dis genade alleen dat ons hier kan staan. Dat ons hier kan wees, Here, en met U kan praat, dat U kan bid as ons Vader. Gee dan dat ons as U gemeente sal lewe in dankbaarheid. Die lewe van ware godsvrees. Want dit is U groot doel, Here, U het ons verlos, dat ons nou reeds U kan dien deur ons lewe. Vader, ons wil bid dat U by ons in die komende week hierdie sonde besef sal bring, dat ons onsself sal ondersoek met die oog op volgende week se nagmaal, dat ons weer sal besin oor wat Jesus aan die kruis gedoen het. Maar dat dit nie dan daar sal bly nie, Here. Laat ons dan in berou na U toe kom. U smeek om vergifnis en dan in Jesus se naam vir U geregtigheid sal lewe. En laat ons dan 'n getuie wees van U liefde. En laat ons vertrouend wag op Jesus se koms. Dat ons uitsien waar ons U heerlikheid sal aanskou volkome. Maar Here, gee tog in ons daardie afwagting, daardie smagting om by U te wees. En gee ons die ware geloof dat U belofte woord sal werklikheid maak. Werk so in ons, Vader, elkeen persoonlik, in ons gesinne, in ons as gemeente. Maak ons 'n gemeente wat U dien. Selfopofferende liefde teenoor U, soos wat U aan ons bewys het in Jesus Christus. Ons bid hierdie ook in sy naam, ons koning en ons verlosser, Jesus Christus. Amen. Geliefdes, daar is nou geleentheid vir die opneem van die liefdegawes. En dan sing ons ten slotte Psalm 65, vers 2 en 3, ek sal dit weer na die kollekte aankondig.
Geliefdes, kom ons sing ten slotte Psalm 65, vers 2 en 3 en vers 2 sing ons dis waar 'n donker skuldverlede leef in ons lewenis, maar al ons ongeregtighede word deur U uitgewis. Welsalig wie in skuld verlore, versoeningswoord oorwys, vir wie uitkies lank tevore 'n woonplek in U huis. Vers 2 en 3 van Psalm 65. Geliefdes, kom ons bid om die seën van die Here, Psalm 67 vers 2 en 3. Mag God ons genadig wees en ons seën, mag hy sy aangesig by ons laat skyn, sodat die mense op aarde U weg kan ken, onder al die nasies U heilig. Amen.